Daar het mense in die gemeente van Filippi ingekom en vir die gelowiges gesê, maar daar seker rituele wat julle aan moet voldoen. Julle moet besny word, julle moet Sabbat vier. Paulus sê nee, dis nie die waarheid nie. Hy sê ek het al daai dinge gedoen. Ek is op die agste dag besny, ek was 'n Jood, ek was 'n Fariseer. Ek het alles gedoen wat gedoen moet word. Maar ek beskou dit nou as waardeloos. Waardeloos. Wat vir my belangrik is, is of ek Jesus ken. Net mooi. Al wat my waarde het, is om Jesus Christus, my Here, te ken. Here in Grieks is kurios. Dit is baas, dit is eienaar. Om te sê Jesus Christus is my Here, dit was die eerste vroegste belydenis in die kerk, is om te sê Jesus Christus besluit hoe ek lewe. Dis wat vir my belangrik is. Dis nie wat se rituele ek deurgegaan het sodat ek kan op my CV sê ek is 'n Christen nie. Maar is of my lewe wys wie my baas is. My lewe wys wie bepaal wat ek doen en wat ek sê. Wie bepaal waarmee is ek besig? Wie bepaal waarmee gaan ek vandag besig wees? Wie bepaal hoe gaan ek dit doen? Hoe gaan ek praat? Wat gaan ek sê? Wat gaan ek nie sê nie? Wat gaan ek doen? Wat gaan ek nie doen nie? Is ek die baas in my lewe? En Jesus moet doen wat ek wil hê. My gebed is selfs dat ek hom vra wat ek wil hê, dat hy dit vir my moet doen. Of is my lewe so dat Jesus is die baas en ek vra vir hom, wat moet ek doen? In plaas van, gaan saam met my, Here. Here, help my om vandag saam met U te gaan. In plaas van, Here, maak hierdie vergadering 'n sukses. Here, wat wil U hê moet ek in hierdie vergadering sê en doen? In plaas van, Here, help my in die toets. Here, hoe wil U hê moet ek vandag met my maats saamlewe? Wat wil U hê moet ek vandag mee besig wees? Dis wat op my CV is, my Christelike CV. Is nie wat vir my waarde in my lewe gee nie. Wat vir my waardevol is, is dat Jesus is my Here. En my lewe wys dit. Kan jy dit vandag sê? Here God, dankie dat U ons Here is. Dankie dat U al die waarde in ons lewe is. Dankie dat U vir ons leer en wys hoe om te lewe. Leer my, help my om vandag saam met U te lewe. Om te sê wat U wil hê, te doen wat U wil hê, te gaan waar U wil gaan, om weg te bly waar U nie wil hê ek moet wees nie, om stil te bly wanneer U wil hê ek moet nie praat nie. Leer my, help my dat my lewe vandag sal getuig dat om Christus Jesus, my Here, te ken, oortref alles in waarde. Amen.